Hallo en welkom terug na die begin, Algebra graad 9, les nommer 4. As julle nie die vorige lesse gesien het nie, maak seker julle gaan terug daarop, want ons gaan nou 'n bietjie meer detail doen. In hierdie les gaan ons die vraag hê, gebruik vervangingsmetode. Nou gaan hulle vir jou twee somme gee. Twee somme. En hulle gaan vir jou vra om die waarde van x en y uit te werk. Nou, julle sal as julle opgelet het, sal julle sien, daar is nie 'n waarde vir x of y nie. Ons moet beide uitwerk. Hoe op aarde doen ons dit? Stap nommer 1. Soek die maklikste som om onbekende alleen te kry. Ok, wat beteken dit? As ons hier kyk, hierdie sommetjie het ons geen waarde voor ons onbekende nie. Maar hierdie sommetjie het ons 'n 2 voor ons waarde, ons onbekende. So, ons gaan hierdie sommetjie gebruik om of x of y op sy eie te kry. Ok, so, ons gebruik hierdie sommetjie. En as julle die vorige lesse deurgegaan het, sal julle verstaan hoe ek by y is gelyk aan 8 minus x uitgekom het. Nou, as julle nou net nie onthou het nie, ons doen nou wat ons doen aan die een kant, doen ons aan die ander kant. Ons het geminus x om hom 0 te kry, en as ons hom daai kant minus, moet ons hom aan die kant minus. So, nou het ons 'n onbekende op sy eie. Wat doen ons nou? Ons gaan hom vervang in die ander som, omdat ons die eerste sommetjie gebruik het. Daai enetjie. Ekskuus, ek sal hom nou nie sien nie. Daai enetjie. Gaan ons die sommetjie gebruik en die waarde van y in hom vervang. Nou onthou, die waarde van y op hierdie oomblik is 8 minus x. Ok. So hy gaan so lyk. 2x minus, onthou die minus van hierdie ene. Daai minus kom ook saam. Daar's daai minus daar. Minus 8 minus x in hakkies, want ons wil sien dat dit vervang die waarde van y. En omrede dat ons hierdie minus nou in die hakkie in gaan maal. Ok, is gelyk aan 1, moenie daai 1 vergeet nie. Hy gaan nou so lyk. 2x minus 8, want daai minus gaan met daai plus maal en dit gaan 'n minus wees. Dan daai minus gaan met daai minus maal om hom 'n plus te maak. En dan het ons 2x minus 8 plus x is gelyk aan 1. Nou is ons weer terug na die basiese. Ons gaan nou net vir x op sy eie kry. Wat ons aan die een kant doen, moet ons aan die ander kant doen. So ons gaan met 8 plus om hom 'n 0 te kry. Dan gaan dit aan die kant toe gaan, na hierdie kant toe, 1 plus 8 wees. En ons het 3x, want ons het 2x plus x daar by mekaar getel. As julle dit nie verstaan nie, gaan terug na die vorige lesse toe. Dan sit ons 1 plus 8 is 9. En nou moet ons onthou, daar's 'n maal tussen die 3 en die x. So, ons gaan deel om hom uit te kry. So, hy gaan so lyk. X is gelyk aan 9 gedeel deur 3. Wat ons aan die een kant doen, doen ons aan die ander kant. Onthou dit. Ek gaan dit oor en oor sê, want dit moet in julle koppe inkom. So, ons waarde van x is 3. Nou kan ons nie net daar stop nie. Nou moet ons die waarde van y uitwerk. Nou gaan ons x se waarde vervang in die maklikste som wat ons het. En dit is x plus y is gelyk aan 8. Ok, so, x se waarde is 3 plus y, ekskuus, die plus lyk nie so mooi nie, is gelyk aan 8. Ok. Nou moet ons y op sy eie kry, sodat ons sy waarde kan kry. Wat ons aan die een kant doen, doen ons aan die ander kant. Daai is 'n positief 3, so ons gaan 'n minus 3 doen. So, y is gelyk aan 8 minus 3. 3, ekskuus, 3. Daar sy. 8 minus 3 is 5. So y se waarde is 5. Nou, ons moet gaan toets en onthou, as jy enige van jou somme se waardes of jou antwoorde wil gaan toets, moet jy dit op jou eie rolwerkbladsye doen. Jy kan nooit genoeg rolwerkbladsye hê nie. So, gaan doen dit op jou eie rolwerkbladsy. Ons gaan die maklikste sommetjie weer doen. Die waarde van x is 3 en die waarde van y is 5 en ons weet dit is as gelyk aan 8. OK. Nou kan ons sien 3 plus 5 is 8. So nou weet ons die waarde van y is korrek en jou waarde van x is 3 wat korrek is. OK. Ek hoop nie ek het te vinnig deur hierdie gegaan nie. Ek hoop julle verstaan elke liewe stap. Nou gaan ons oorgaan na die volgende een toe. Bietjie moeiliker enetjie, maar dit is net so belangrik. OK. Hierdie metode is eliminasiemetode. Hulle sal vir jou in die vragies vra eliminasie of vervangingsmetode. Hulle sal dit sê in die vragie. Nou het jy weer eens twee somme. Ekskuus tog. Twee somme en jy moet beide waarde x en y uitwerk met dit. Met hierdie enetjie is dit so bietjie andersters, bietjie langer werkies om te doen, maar net so maklik. Nommer die somme 1 en 2. Soos julle kan sien, het ek hom klaar genommer. Nommer 1 en nommer 2. OK. Nou, wat nou? Ons het hulle genommer. Wat stap nommer 2? Stap nommer 2 is kry die laagste waarde van die onbekende. OK, so nou gaan ons kyk in wat se sommetjie hier. Wat is die waarde voor die onbekende? Daai ene het 'n 3, daai ene het 'n 2. En as jy hierdie kant toe gaan, daai ene het 'n 2, maar hierdie enetjie het net 1. Nou, hy is die laagste dan. OK, en onthou hy het 'n plus voor hom. Onthou die plus. Dit maak alle verskille om jou simbole te onthou. Nou, wat nou? Nou gaan ons sy ooreenstemmende maatjie in die ander som kry. Nou, as julle hier kyk, in die ander som is sy teenoorstaande maatjie 2y. OK. Nou gaan ons 2y vat en ons gaan hom in die laagste waarde inmaal, maar ons gaan hom minus 2 maak. OK. Vat die som van die laagste waarde en maal hom met jou ooreenstemmende met die teenoorgestaande getal. So, hy het 'n minus 2. Ons gaan hierdie sommetjie vat wat die laagste waardetjie het. En ons gaan hom met minus 2 maal. OK. Right. So, hy gaan nou so lyk. 2x maal met minus 2 plus y maal met minus 2. Wat jy aan die een kant van die is gelyk aan teken doen, doen jy aan die ander. So x maal met minus 2, 8 maal met minus 2, ekskuus tog. Ons gaan nou die so uitwerk. Plus maal met 'n minus is 'n minus. 2 maal 2 is 4. X bly daar. Hy is nog steeds daar. OK, nou gaan ons aan. Plus maal met 'n minus is 'n minus. 2 maal met y, ons skryf hom net. Onthou, 2 maal y. Onthou dit. Is gelyk aan 8 maal met 2 is 16 en plus maal met 'n minus is minus. Nou gaan ons hierdie som vat en ons gaan hom som nommer 3 maak. OK. Onthou, julle moet julle somme nommer sodat die juffrouens dit kan volg. Ons gaan nou die som wat ons nie gebruik het nie, nog nie gebruik het nie. Nou, ons het som nommer 2 gebruik in hierdie sommetjie. So ons gaan nou som nommer 1 gebruik. En ons gaan hom by plus by 3. By som nommer 3 wat ons nou net gemaak het. Ok, ekskuus tog vir die af Engels. Ek het nou net Engels gedoen. Ok. So, hy gaan nou so lyk. Dit gaan nou 'n lang en baie de mekaar ding wees, so volg baie mooi. Som nommer 1 het 3x plus 2y is gelyk aan 13 gehad. Nou gaan ons hom by plus by som nommer 3. Nou onthou, som nommer 3 het 'n minus 4, so is plus minus 4x. Ok, daai minus moet nog steeds afkom. Dis hoekom hy daar staan. Minus 2y, wat nog steeds daar is. En daai is gelyk aan wat nog steeds daar is, minus 16. Ok, nou wat nou? Nou is dit mekaar, nou verstaan ons nie. Omdat julle moet net onthou, net omdat die waardes van jou somme gaan verander, beteken jou stappe gaan nie verander nie. Ja, as jy jou stappe ken, gaan jy enige van jou somme kan doen, al is die waardes andersters. So, kom ons gaan aan. Sit dieselfde saam. Dit beteken, jou x'e, met hulle waardes voor dit, gaan ons saam sit. So 3x se ander maatjie, ok, plus, maar met minus, gaan 'n minus wees, onthou dit. 4x, y, en 2y. 2y en 2y gaan saam, en 13 en 16 minus 16, onthou, gaan saam. So hy lyk nou al so, en ons gaan so skryf. 3x minus 4x plus 2y minus 2y is gelyk aan, daar is beide is gelyk aan nog daar, 13 minus 16. 13 sin minus 16. Ok. Nou kan ons een van die is gelyk aan tekens laat wegval. Dit is nie nodig vir dubbel is gelyk ons nie. Nou, 3 minus 4, 3 is minder as 4, so ons gaan 'n minus 1 hê. Ok. Plus x is nog steeds daar, onthou dit nou. Plus 2y minus 2y, onthou, hulle gaan nou 'n 0 word. 0 skryf ons nooit. Ok. 1 is gelyk aan, daar hoef nie 2 is gelyk aan te wees nie, net 1. Ok, 1 is gelyk aan 13 minus 16, 13 is kleiner as 16, so ons gaan met 'n minus sit, minus 3. Ok, nou moet ons weer eens x op sy eie kry. X gaan dan deel deur minus 1 wees, en dan wat jy aan die kant doen, doen jy aan daai kant, so dit gaan deel deur minus 1 aan hierdie kant wees, dit gaan so lyk. Ok, deel deur minus 1 is gelyk aan minus 3 deel deur minus 1. Ok, so nou gaan hierdie twee uitkanselleer, ons gaan met x oorbly. Hierdie is minus gedeel deur 'n minus gaan 'n plus raak, onthou, dit is basies, julle het dit al geleer. 3 gedeel deur 1 is 3. So x se waarde is 3. Maar nou moet ons nou net onthou, dis nog nie klaar nie. Ons moet nog steeds vir y uitwerk. Nou hoe gaan ons dit doen? Ons gaan die maklikste som vat en ons gaan x se waarde vervang. Ok, die maklikste som, as ons hier kyk, ons wil y se waarde kry. Nou as julle tussen hierdie twee kyk, het y nie 'n waarde daar nie, so hy gaan maklikste wees om op sy eie te kry. Hier gaan jy baie kere moet deel. Hier gaan jy y maklikste op sy eie kry. So ons gaan som nommer 2 gebruik om y se waarde uit te kry. Ok, so ons gaan weer eens 2 en x se waarde is 3. Ons sit hom in die hakies want ons weet ons vervang die x. Plus y is gelyk aan 8. Ok, nou 2 maal 3 is 6. 6 plus y is gelyk aan 8. Ok, nou moet ons 6 wegkry. Ons minus met 6, so y gaan so lyk, 8 minus 6. Onthou, ons gaan nie heeltyd daai 6 minus 6 plus y minus 6 skryf nie, want ons wil tot by die antwoord kom so gou as moontlik. Les nommer 1. Y, so 8 minus 6 is 2. So y se waarde gaan dan nou 2 wees. Is gelyk aan 2. Nou moet julle weer eens gaan toets op julle eie, gaan vervang julle waardes en sien of julle by dieselfde antwoord uitkom. Nou, 2, x se waarde is 3, plus y se waarde het ons nou uitgewerk, 2 is gelyk aan 8. Sien julle, ons gebruik nog steeds som nommer 2, omdat hy die maklikste is. 2 maal 3 is 6, plus 2, en ons weet 6 plus 2 gaan vir ons 8 gee. So ons weet y se waarde is korrek, en ons weet x se waarde is korrek. Ek hoop nie ek het te vinnig deur dit gegaan nie. As julle wel 'n stap gemis het of 'n stap nie verstaan nie, comment en maak seker dat julle asseblief tog vrae vra. Gaan terug daarop, oefen dit weer en weer, geskryf die stappe neer vir julleself. En ek hoop ek het gehelp. Baie dankie.